Goeiemôre julle en welkom by Oggend 34. En vanoggend gaan ons oor 'n baie interessante gedeelte praat en hoop die Bybel is voor die Openbaring 5 vir my en ek sê dis vir my sekerlik die mooiste hoofstuk in die hele Bybel. Maar kom ons sluit die oë. Liewe Heer, baie dankie dat ons vanoggend hier kan sit. Baie dankie dat ons hier nog die godsdienstvryheid in hierdie land kan beoefen, laat ons vrylik die woord kan oopmaak en daaroor kan gesels en het kan met deel met andere, sodat andere hoop daaruit kan vind. Ons dink aan ons broers en susters in Jesus Christus, wat in ander dele van die wêreld sit, wat nie hierdie leksheid het nie, wat nie die woord kan oopmaak en het vrylik kan deel nie. Weer wil jy ook vanoggend met daardie geliefdes wees, reg rondom die wêreld. Mag hulle ook die nabyheid ervaar, die liefde en die omgee. En so ook ons vanoggend. Ek wil u vra om my onvermoë by te staan en my te help waar ek hierdie gedeelte met die hoorders en die kykers gaan deel. Hierdie is soveel groter as ek en ek is nie eintlik in staat om die pracht van hierdie gedeelte met hulle te deel nie. Want het gaan oor u. En daarom vra ek jy stuur die Heilige Gees om my te bemagtig. Maar meer as dit, stuur die Heilige Gees, dat ons sal hoor wat die woord sê, dat ons dit sal verstaan en dat ons daarop sal reageer. Kom nou in ons midde, ons wag op u. Is my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Gister het ons Johannes se visioen gesien waar hy God die Vader op die troon sien sit met daardie reënboog wat een symbool is van die verbond wat hy reeds in Genesis 9 met die aarde en met die mensdom gesluit het. En dan die heel laaste vers sê vir ons, waarom die Vader waardig is om aanbid te word oor die feit dat hy die skepper van alles is. Dan gaan ons verder in Openbaring 5 in die visioen gaan aan. Iets was afwesig gewees in die visioen wat ons in Openbaring 4, die eerste gedeelte van die visioen wat ons in Openbaring 4 gesien het. In Openbaring 5 vers 1 lees, en ek het in die rechterhand van hom wat op die troon sit, dis God die Vader, in sy rechterhand, sy sterk hand, 'n boek gesien wat van binnen en buiten beskryf en met 7 seels goed verseël is. 65 keer in die woord In die boek Openbaring kry ons die konsep van 7. Hier is 'n boekrol wat die God die Vader in sy sterk hand vashou, wat goed verseël is met 7 seels, die volëinding, die voltooiing, die volmaaktheid van daardie boek, word uitgebeeld deur die 7 seels. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep, wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? In vers 3, en niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. Niemand in die hele heelal was waardig om eers daai boek uit God die Vader se hand uit te neem. Wat nog te sê van die seels oop te maak nie. En toe sê Johannes, en ek het baie geween. Johannes besef, dat daar niemand in die hele heelal was. Nie op hierdie aarde, en nie buiten hierdie aarde, wat daar die boek kon oopmaak nie, en die gevolg was. In die antieke wêreld het daar die boek een testament voorgestel. Een testament was van binnen en buiten beskryf, en dan met 7 seels verseël, dier die een wie dit geskryf het. En Johannes besef dat daardie boek en die seels en die oopmaak van daardie boek hou die mensdom se bestaan in sy hande. En wat Johannes daar sien in die rede hoekom hy huil is en ween. Want Johannes besef daar is geen toekoms vir die mens nie. Op daardie stadium
is daar niemand wat ons kon help nie. Niemand wat ons kon red uit ons ellende uit nie. En ek het baie geween om daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees en daar binnen te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie. Kyk, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe siels te breek. Wie is hierdie leeu uit die stam van Juda? In Genesis 49 kry ons daai profetiese seëning wat Jakob op sy seun sit net voordat hy afsterwe. In vers 9 en 10 is baie belangrik. Ek lees het graag vir u. Juda is 'n jong leeu van die roof af. Het jy opgeklim my seun. Hy buig hom, hy gaan lê soos 'n leeu en soos 'n leeunin. Wie sal hom opjaag? Die scepter sal Juda nie van Juda wyk nie. Nog die veldheerstaf tussen sy voete uit, totdat Silo kom. En aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Silo beteken die plek van rus. Hierdie ouderlinge, die 24 ouderlinge wat ons gister nie aan geraak het nie, sê vir Johannes, moenie ween nie. Moenie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is. En dis wie Jesus is. Die Silo. Die plek van rus vir die mensdom. Die plek van rus vir die sondaar. Die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe siels te breek. Misschien is dit nou tyd om te praat oor die 24 ouderlinge. Matteus 27 vanaf vers 51 verduidelik ons so bietjie, geef ons so bietjie lig oor wie hierdie ouderlinge is wat in die hemel is. En jy sou onthou gister het daar deur oop gegaan in die hemel vir Johannes. En wat is daar die deur? Vers 51 sê, toe Jesus gesterf het, en kyk die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder in die aarde het gebewe, en die rotse het geskeur, en die grafte het oopgegaan, en baie liggame van ontslape heiliges het opgestaan, en na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan, en in die heilige stad ingekom, en aan baie verskyn. Daar die 24 ouderlinge, wat tans in die hemel is, is die wie sy grafte oopgegaan het, met die dood van Christus. En dis die deur wat Johannes in die Openbaring 4 gesien het, wat oopgegaan het, as gevolg van die offer, van die leeu van Juda. Het hierdie 24 ouderlinge, nou toegang tot die troon van God. En wat beter getuienis was dan nie, die Johannes geween het, omdat hy geen toekoms vir die mensdom gesien het nie, as hierdie 24 ouderlinge, wat God uit die graf voortgebring het. Toe sê die ouderlinge vir my, moenie ween nie. Hier is ons. Ons staan as 'n getuienis van die feit dat daar wel een is wat waardig is om daardie boek uit die hand van God die Vader te vat. Kyk die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, die een in wie ons as sondaars rus gevind het, het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. En ek het gesien, en Johannes kyk nou, hy is daar in die hemelse tempel en hy is op soek na die leeu van Juda. En ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens. Jy onthou dis die engele, die gerubs in die teenwoordigheid van God. En in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam. Johannes is op soek na die leeu van Juda. Maar hy sien 'n lam. Asof hy geslag is. Hierdie perfekte offer, wat na die kruis toe gegaan het, sonder gebrek,
staan daar met lettekens. Lettekens wat getuig van die oorwinning wat hy aan die kruis behaal het. Een lam asof hy geslag is. Hierdie lam staan in die middel van die troon, in die middel van die vier levende wezens, in die middel van die 24 ouderlinge. Johannes maak het vir ons duidelik, dat Christus is die centrale punt van die verlossingsplan. Hy is die centrale punt van die hemelse heiligdomstelsel. Om hom draai alles. Net so moet Christus ook die centrale punt van ons levens wees. Een lam asof hy geslag het met 7 horings, met 7 oë, met 7 geeste van God, is gestuur oor die hele aarde. Hierdie 7 horings en hierdie 7 oë verteenwoordig net die voltooiing van sy werk en die mag wat hy nou het, en die krag. En die 7 geeste is die volheid van die Heilige Gees, wat nou oor die hele aarde gaan. Openbaring 5 is niks anders as die historiese gebeurtenis van Handelinge 2, toe die Heilige Gees uitgestort is, daardie dag, met Petrus 'n wonderlike preek, met Pentekost nie. En hierdie ene, hierdie lam, wat lyk asof hy geslag is, stap na vore, en hy het gekom in die boek geneem met die regterhand van hom wat op die troon sit. Hierdie hoofstuk is die crux van die hele boek Openbaring. Alles wat ons nou van nou af vorentoe gaan sien gebeur as gevolg van die feit dat hierdie lam geslag is. Lyk asof hy geslag is. Hy laat die lettekens het van sy oorwinning. Laat hy na vore stap en daardie boek uit God se hand uitneem. En toe hy die boek neem, val die 4 levende weeses en die 24 ouderlinge voor die lam neer. Elkeen met sitters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Hierdie is ware aanbidding. Hierdie is nie aanbidding wat gedryf word deur 'n gevoel nie. Hierdie 24 ouderlinge, sowel as hierdie 4 engele, werp hulle self voor die voete van Christus neer, as gevolg van die letsels wat hy dra, as gevolg van die oorwinning aan die kruis, as gevolg van die feit dat hy die sentrale punt van die versoening is, as gevolg van die feit dat hy waardig is om daardie boek te neem. En is eers nadat hulle self voor sy voete neergewerp het, wat hulle 'n nuwe lied kon sing. En die lied sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag. En het vir ons God met U bloed gekoop uit elke stam, taal, volk en nasie. U onthou daardie geopende deur wat die gemeente in Philadelphia ontvang het. Van die een wat die sleutels van Dawid het, 'n geopende deur wat niemand kan oop en toemaak nie. Hier is dit. Christus het ons gekoop vir God uit die hand van Satan met sy bloed. En nie net my nie. Nie net my kultuurgroep nie. Elke stam, taal, volk en nasie. En het ons konings en priesters vir onsse God gemaak. Dis wie ons is. Daar waar jy sit vanoggend, wil ek hê jy moet besef, dit is wat die bloed van Christus jy en my gemaak het. Konings en priesters vir onsse God. En ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek en ek hoor die stem van baie engele rondom die troon van die lewende wesens en die ouderlinge en hulle getal was 10 duisende. En 10 duisende en duisende van duisende.
en met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang, die krag en die rykdom en die wysheid en die sterkte, die eer en die heerlikheid en die lof. En elke skepsel wat in die hemel op die aarde of onder die aarde en wat onder die see is, en alles wat in hulle is, het ek hoor sê aan hom wat op die troon sit. En aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid, die krag tot in alle ewigheid. Hier kom eer aan die Vader en aan die Seun. Want in Openbaring 4 het ons gesien, daar was donderslaa wat uit die troon uit gegaan het. God is besig om in te tree. Hy is besig om 'n plan van verlossing tevore te bring en skielik stap die lam die heiligdom in. En dis deur die lam en die werk van die lam wat ons vandag het, wat ons het. Net die feit dat ons hier sit vanoggend en nog asemhaal is 'n getuienis van die werk van die lam. En die vier lewende wesens het gesê, amen. Hierdie is die woord van God en kan vertrou word. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid wat lewe tot in alle ewigheid. Geliefdes, ek hoop jy verstaan vanoggend hoekom ek sê, hierdie is vir my die mooiste hoofstuk in die hele Bybel. Die hoofstuk wat vir ons beskryf hoe Christus se lewe en sy offer aan die kruis aansienlik gevind was voor die Vader. En as gevolg van sy self opofferende liefde daar op Golgotha, as ook sy regverdige dade, was hy alleen waardig om daardie boek te vat. Niemand anders in die hele heelal nie. Daardie boek wat my en jou hoop ingesluit het. Vanmôre af gaan ons praat, gaan ons sien hoe Christus daardie boek oopmaak. Daardie boek waarvoor die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge, sowel as die res van die heelal en al daardie duisende engele, hulle self voor Jesus se voete neergewerp het. Daardie oopmaak van daardie seels. Die feit dat Christus daardie seels oopmaak, is veronderstel om u en my ook by die voete van Jesus te laat neerval. Uit eerbied, uit nederigheid en uit dankbaarheid. Vanoggend kan ons net hier sit, die Engelsman praat van in eerbied. En eindelijk is daar nie woorde om te beskryf dit wat ons geërf het uit die opoffering van Christus nie. Maar ons kan net hier sit en sê, dankie Jesus. Dankie dat ons nie vanoggend in daardie toestand, onsself in daardie toestand hoef te bevind wat Johannes hom bevind het, toe hy geween het nie. Maar dankie dat ons kan sien en weet en in geloof dit aanvaar dat u waardig is om daardie boek oop te maak. En daarom vra ons u, mag ons ook soos die 24 ouderlinge wees, bekleed in wit fyn klere met die kroon van oorwinning op ons kop en ons die heeltyd lof en eerbied aan u kan bring, want u het ons priesters en koning van God gemaak. Kom ons sluit af. Liewe Jesus, is daar ooit 'n hoofstuk in die Bybel is, wat vir die mensdom hoop bring, is dit Openbaring 5. Van hier af vorentoe gaan ons sien, hoe die hemelse bediening ontvou, hoe die werk van die Heilige Gees, hier op aarde, resultaat is, van u kruisdood en die prys wat u betaal het en die feit dat u waardig was om daardie boek uit die hand van God die Vader te laat vat en daardie seels oop te maak. Heer, help ons om dit te verstaan. Help ons om te weet dat ons is niks.
Al wat ons het is U. Maak U, help ons om U die middelpunt van ons levens te maak, zodat ons al verstaan, U is die middelpunt van ons verlossing. U is die middelpunt van die hemelse heilige bediening. Daarom wil ons van ons oggend onszelf nederig bij uw voeten neerwerp en sê dankie. Maar lieve Heer, help ons om daardie geskenk wat U vir ons gegee het, ons eie te maak, dit aan te neem. Wees met ons in hierdie tyd van onsekerheid. Help ons om te besef dat daar een sekerheid is, en dit is dat U reeds vir ons oorwin het, en dat U vir ewigheid daardie letsels van U oorwinning sal dra. Dankie Jesus, is my gebed, in U heilige naam alleen. Amen.